So elke nou en dan kom daar op WhatsApp sulke diamante deur wat net vra om gedeel te word. Nou vandag wil ek weer so 'n pragtige een met jou deel wat vir my aangestuur is. Sy naam is Die Stokkies Jesus. So 'n paar jaar gelede het my kinders vanaf Australië kom kuier. Hulle sou Kersfees saam met ons deurbring en ek het gewonder wat ek spesiaal vir die twee kleuterkleinseuns van my kan doen om dit vir hulle spesiaal te maak. Ek wou so graag dat hulle die Kersfees sal onthou as 'n tyd wat nie gaan oor net geskenke kry nie, maar dat dit eintlik oor Jesus gaan. Laatmiddag op ou Kersdag is ek toe nou mall toe en was dit nie chaos nie. Almal het rondgehardloop om gou die laaste geskenke of eetgoed te koop en die winkelrakke was vreemd leeg gewees. So op 'n drafstap van winkel tot winkel het ek gesoek na 'n miniatuur Kerstoneel met Maria en natuurlik Josef, die skaapwagters, Jesus in die krippe, jy weet mos. Almal het altyd so een onder hulle kersboom. Na lang gesoek en groot geskarrel het ek uiteindelik een gekry by 'n baie duur geskenkwinkel. By die huis gekom, het twee paar gretige kinderhandjies my gehelp om die bubble wrap om elke beeltjie af te haal en versigtig in en om die stal te sit. Maar o wee, daar was nie 'n baba Jesus in die pakkie nie. Wat nou? Die winkels is toe en ek kon dit nie gaan omruil nie. Dit was buite die kwessie. Maar ouma was vinnig om 'n plan te maak en sy het toe sommer met stokkies en lappies 'n amper poppie gemaak wat Jesus in die krippie sou wees. Laat die aand, nadat almal al bed toe is, het ek gesit en wonder oor die verlore beeldjie. Die stokkie Jesus het net nie vir my reg gevoel nie. Ek het kombuis toe gegaan en het begin om die swart vuilgoedsakke uit te gooi, uit te sorteer, op soek na die verlore baba Jesus. So soek tussen die oorskietkos wat my laat gril het, geskenkpapiere en ander gemors, het ek afgekom op 'n stukkie bubble wrap wat anders gelyk het as die wat ons weggegooi het. En wonder bo wonder, dit was jou werklik waar. Die verlore Jesus wat nog steeds in die bubble wrap toegedraai was. Daardie gretige handjies was so besig met oopmaak dat hulle jou werklik waar vir baba Jesus gemis het. Ek het baba Jesus in die krippie gaan sit en toe my trane in my oë op my knieë neergesak en gebid. Here Jesus, ek weet vanaand, dit is ook tyd dat ek my lewenssak vol vuil goed oopkrap en voor u voete kom neergooi en aanhou soek en soek totdat ek die regte Jesus kry. Help my om asseblief die stokkies Jesus van my lewe te verruil vir die regte egte Jesus. Help my dat ek nie hierdie feestyd sonder u gaan nie. Die regte Jesus. Dankie dat u vanaand my oë oopgemaak het om dit raak te sien.